Elke dag het 'n nuwe begin. Mens hoor die klokke, want ons is nog hier in Athene vir hierdie oomblik terwyl ons hier opneem. En agter my ergens staan vir momente wat 'n mens saam met mekaar onthou. En eintlik begin mens elke dag geestelik ook nuut. Jy begin nuut deurdat Jesus Christus ons sondes vergeef het, dat jy Paasnaweek wat ons beleef het en Paas Sondag wat ons beleef het. Maar die nuut begin beteken dat ons 'n nuwe lewe in Christus het. En elke slag as ons vra om sondevergifnis, dan begin ons eintlik weer nuut. Elke oomblik wat ons dan 'n nuwe moment optel, dan is ons weer nuut in Jesus Christus. Paulus in Efesiërs 4 vers 22: "Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word." So met ander woorde, ons volg vir Jesus. En elke oggend kan jy sê: "Here, dankie dat ek 'n nuwe mens in U kan wees. U het opgestaan, U het waarlik opgestaan." En so pak jy jou dag aan. Leef geïnspireerd.